Want die Angolese regering het nie geweet van ons seevermoë nie. Hier lê een van ons bote op die strand. Net seker 15 minute later, hier gaan die tweede lading af. Nou paniek die ouens en ek het vergeet om vir hulle te sê, daar's twee ladings. Eventually is ons almal op en toe ons nou met 2 en 'n halwe boot uitgaan. Nee, sorry, 3. Toe slaan die een engine in die brand. Nou het ons net 2 en 'n halwe bote en ons gaan dit nie terugmaak nie. En die kaptein van die Strikecraft 1 sê, "Nope, sy eerste prioriteit is sy bemanning en sy boot, hy vat die pad." Die ander kaptein override hom en hulle kom haal ons. Die mooiste gesig wat ek in my lewe gesien het. Daai twee Strikecraft wat so kom aanjaag en hulle kom tel ons op. En ons is daar uit. Agterna was daar baie rumors, daar het 'n trein afgeval wat wel gebeur het. Die ouens wat die treinbrug moes oppas, is almal ge-execute.